In Romeine 4 vers 14 waarsku Paulus vir al die Joodse gelowiges wat so graag deur hulle goeie werke God wil beïndruk, dat geloof in die beloftes van God hul betekenis verloor as ek begin glo dat ek deur die nakoming van die wet en my goeie werke gered word. As ek my vertroue stel in enigiets wat ek self doen, het ek nie God se beloftes nodig nie, want ek glo ek kan self. As ek my vertroue stel in wat ek doen, het ek nie Christus se kruisoffer in my plek vir my sonde en skuld nodig nie, want ek glo dat dit wat ek self doen genoeg is om my by God aanvaarbaar te maak. As ek vertrou op wat ek self doen, het ek Jesus Christus nie nodig nie, want ek self en my eie vermoëns is vir my genoeg. Ek dink ek kan self voorsien vir my verlossing. As ons dit self kon doen, was dit nie nodig dat Jesus Christus sy lewe aan die kruis kom gee nie, want ons kan self by God uitkom. Romeine 3 vers 23 tot 26 sê duidelik dat ons uit onsself op geen manier by God kan uitkom nie. Ons het die verlossing nodig wat Christus vir ons gebring het. Ons kan net vrygespreek word van ons sonde deur die offer van Jesus aan die kruis. As ek vashou aan Jesus Christus en hierdie belofte van God, word ek vry. Ons lewe in 'n wêreld waar ons alles self moet doen, maar voor God kan ons net met die leë hande van geloof staan en die offer van Jesus in my plek aanvaar en daaruit begin leef. Trek jy nie dalk 'n streep deur jou geloof in die beloftes van God deur op jou goeie werke staat te maak nie?